Die 1922 Johannesburgse opstand. Uit No Outspan deur Tenuis Ryds. Dit het begin met 'n dispuut by 'n steenkoolmyn waar die werkers daar opgehou het werk het. Die staking het uitgebrei na die rand toe en die situasie het vererger met die oorspronklike leiers wat toe vervang is deur ekstremiste wat 'n algemene staking uitgeroep het en hulle toevlug tot geweld geneem het. Aan die hoof van die oproer was Fisher en Spindrift, twee Australiese kommuniste, en die opstand het onrusbarende proporties aangeneem. Die gewone lede van die werkers was jong Afrikaners van die plattelandse distrikte, dapper en roekeloos, en volgens traditie reg om argumente met 'n geweer reg te stel. Revolusionêre kommandos het oornag tevoorskyn gekom, en omdat baie van die oproermakers familie en vriende in die plattelandse gebiede gehad het, is daar die gevaar dat die brandpunt op 'n nasionale burgeroorlog kon uitloop. In Johannesburg en die goudmyne het anargie geheers. 'N werkersrepubliek was uitgeroep. Andersdenkende rebelle het die buitengebiede en woonbuurtes oorgeneem. Daar is met die eerste oogopslag op polisie geskiet en hulle barakke en stasies is beleer en gebombardeer, terwyl brandstigting en straatgevegte aan die orde van die dag was. Johannesburg was geheel en al omring, en ons regeringstroepe het met moeite daarin geslaag om die binnensirkel van die stad te behou. As die jongste lid van die kabinet het ek minder verantwoordelikhede gedra as die ander, maar dit was 'n uitputtende tyd. Met Johannesburg en die goudmyne feitelik in die hande van die oproepmakers, het generaal Smuts krygswet afgekondig. 50,000 berede burgers is opgeroep en hy het 'n dramatiese stormloop deur die rebelle se linies na Johannesburg uitgevoer. Op kort afstand is daarop hom gevuur, maar hy het veilig deurgebas en persoonlik bevel oorgeneem in Johannesburg. Hy het hulle die volgende dag met voetsoldate en kanonne aangeval en hulle bastion by Fortsburg met perderuiters omring. Na strooibiljette uit vliegtuie te laat val is, waarin vroue en kinders gewaarsku is om die dorp te verlaat, het die regeringskommandos onder dekking van geweervuur Fortsburg ingeneem. Terwyl ons manne binne gedring het, het Fisher en Spindrift hulself geskiet en die opstand het in duie gestort. Dit was 'n duur affære. Meer as 700 mense het gesterf en daar was grootskaalse materiële skade. Polities was die gevolge rampspoedig. Ons opponente het ons beskuldig dat ons te hardhandig opgetree het en ons ondersteuners weer het ons geblameer dat ons nie vroegtydig genoeg opgetree het nie. En so was ons tussen die hamer en die aambeeld vasgevang. En toe, om ons probleme te vererger, het die verhoor van 'n klomp van die Bellamals gevolg. Hulle was nie vervolg vir hoogverraad nie, maar wel vir koelbloedige moord op burgerlikes. Soos gewoonlik het daar 'n reaksie gevolg. Daar is duisende wat vergete lê op slagvelde, maar die publiek deins terug van teregstellings. Toe 5 van die ergste oortreders die doodstraf gekry het, is massavergaderings uitgeroep, petisies is onderteken en daar is aangedring op benadiging. Maar ons het besluit die manne moet hang. Hulle het wreedaardige moorde gepleeg, nie in die hitte van die aksie nie, maar deur nie strydendes doelbewus dood te maak. Ek dink ons het onder die omstandighede die regte ding gedoen. Maar ons moes boet
vir dit wat daardie mense, wat die regte ding in 'n demokrasie doen, wedervaar. Die revolusie het ons aansien erg skade aangedoen en die voltrekking van die doodsvonnis in die Pretoria se tronk het ons selfs meer gekos. 'N Man genaamd Taffy Long, wat opgehang is, het ons die meeste benadeel. Hy was 'n soldaat met 'n goeie oorlogsrekord. Hy het by Gallipoli diens gedoen en het 'n dekorasie ontvang vir dapperheid. Elke teruggekeerde soldaat in die Unie het luid geprotesteer vir sy ontslag en Prins Arthur van Connaught, ons gouverneur-generaal, het aanvanklik geweier om die magtiging vir die doodstraf te onderteken. Nogtans is hy skuldig bevind op 'n wreedaardige moord en ons het gevoel hoe beter hy was as 'n soldaat, hoe minder regverdiging was daar vir sy optrede. Ek het sy lot betreur, hoewel ek in die kabinet vir sy dood gestem het. Hy was 'n dapper man. Die aand voor sy doodstraf voltrek sou word, het hy gevra vir iets om te lees en 'n Bybel is vir hom gegee. Hy het na die heilige boek gekyk, die titel gelees en dit toe al tollende by die oop deur van sy sel uitgegooi in die gang na buite. Hy het gesê: "Bybel, die Bybel verdomp, bring my een van Nat Gould's romans." Die volgende oggend het hy die ewigheid ingegaan, al singend aan die red flag. "The people's flag is deepest red, it's shrouded off a martyred head, and here their limbs grew stiff and cold, their hearts blood dyed its every fold."